Ja, so ontmoet ek die dag oom, die dierbare oom Gert Buys, basically vir visvang. En ek is ook toe by Engel Overstrand, Betties baie area en my magtig ek op pad na my spot toe hier staan om Gert en ons. En nou wees ek bly om mekaar te sien en ons groet en ek vra om Gert, hoe gaan het? Gert Engel, jongen. Gert sê nee, jong, vis is swak. Maar hy het nou hier riek, wat ou vir hom gewys het eendag, hy die riek nou aan en hy gaan nou alles sê met die ding, maak die saak wat, waar swem hy met die ding, is jy 'n minuut en jy's vas. Kut, en ek dink wel dat ek my goed neersit en dan kut, ek is nog besig om my sak van my sak om Gert se stok. En kut, en hy's vas en ek sê om Gert, my mag kyk nou vir jou en hy om Gert bring hom en jep, en daar is die lyn pap. En ek sê maar kom Gert, katrol, jy eet en daar is die lyn weer styf. Kut, en hy loop sommer. En hy loop en daar is die lyn weer pap. En ek wil nie story uitrek hier, soos het ou, hy loop en hy kom, maar is mooi trek man kut, die man se stok staan so boog. En dan is die lijn stijf, en dan is die lijn pap. En dan is die lijn stijf, en dan is die lijn, maar nou, die lijn is nie af nie, want hy raak elke slag stijf, en hy sit hier vast nie, want die, om Gert kry lijn terug op hom, man. Wat, en ek kyk die bezigheid, en anyway, seker 10-12 minute, hier om Gert om in die vlak water, en dink laat ek na de stap, en die vis vir hom land, en hulle kan sien wat hy al hier aangaan. Yes, en ek sien nie meer sommer, maar, yes, dit is mooi, hier is prachtig, is om, wat, en is hier enig, hier is twee visse. Hier is twee visse, ek sê om Gert, wat sy riek het jy, nie, hy sê nie, hy dink hulle noem het a high low, ek sê, o, hy nou het a high low riek, is nou waar jy twee hoeke, een bo en een onder, wat, en ek stap nader en ek kyk die besigheid en ek sien my, jy nou geloof wat hier gebeur het, nou met die boonste hoek, moes die steemras nou, of nie moes nie, die steemras het hom nou gegryp en hy is op die ding afgeduik met hom en in die selle tyd het te blaas oppie, hy vat toe weer op die onderste hoek, en toe sit hy die hele tyd nou met die steenbras duik af, en die blaas oppie van die skrik, hy gaat weer boon toe, en so die twee mekaar nou die hele tyd, mekaar nou gedrukke getrek, en kot, en die lijn staan so bolling, man is a gemors, die, soos die lijne geknoop, verstrengel is van die fight, en ek sta nader, ek sê om Gert kot, laat ek kyk of om mens kan sien, ek sien wat mens die vis kan red, of wat die aangaan, maar ek sien toe sommer strijd toe, nee, wat die steenbras, hy is kobaai, hy lyk soos die, van die, soos die lijn om, so lyk soos die ontbeende skaalbout, wat hulle so die touwe omsit, hy staan sommer soos ek knop, as hy twee van sy tanden is uit, hy het hulle, sy voorste strepe al begin loskom, ek sien nie wat toe, die steenbras is moord toe, ons gaan om, maar ek sien toe dadelijk die blaas oppie, paffervies, denk ek noem hulle om, ek sien toe die visse oma, die vis het nog fight in hom, en ek sê om Gert, laat ons kyk of ons eerder die vis, wat, en nou staan hier al een klomp mense om ons, man, die politie is later daar, en ons moet letterlijk, vraag dat hulle die van die mense, nou terugstaan, dat hulle nou kan, dat hulle kan kyk of ek die vis kan een plan mee maak, en onmiddellik kan ek toe sien, so ek sê, hy haal asem, ek kan sien sy oor, daar is fight in sy oor, maar hy is, kot, hy staan soos een Audi, soos een airbag, die ding is, 2-3 keer oor sy ontwerpsdruk, oor sy overpressure, as ek moet, weet, dan moet skat. Nou wil ons omred, want dan sê ek om Gert, kwot, ek, nie een van ons weet, kwot, wat die pressure, die bladie ding op moet heen nie, ons het ook, kwot, ons het die ene het als een gauge by ons, of wat nie, en nou Gert sê, maar hy onthou van school, hulle het van 10 PSI, nou kwot, ek is, dis nog imperial, ek is, ek weet hoe, ek dink 15 PSI, dink ek is een bar, kan verkeerd wees, maar as hier rondom, so sand tire pressure, so is 0.8 bar, net kort van een bar, en, maar ja, as ek sê, nou moet ek hom maar met die oog skat, want ek het die ding so oog, staan al so uit, en ek het niks by my nie, om Gert, ou rook pijp, hy doet ou vier hoekies by hom, en ek dink toe, maar nou moet ek ook, nou wil ek hom omdraai, dat ek by sy release valve, dat ek kan uitkom, en nou, ek kan ook nie net druk nie, kwot, dan al die druk op een slag uitkom, en dat die vis bars, jy weet, so, nou, maak ek om my skoon met die vierhoutjie, en nou soos die ouwens, as jy gaan 4x4, en jy vraag hulle om die tyres pap maak, en so toek om nou, met die vierhoutjie kot, en die ouwse, kan sien sy oor trek mooi terug, en die ouw kom mooi af, en ek het om so getune, tot ek om nou eventually, wat ek toe nou reken, om Gert sê, stem saam, is omtrent die rechte druk wat hy op is, maar saan een van die vrouwens sê, toe dat, maar dit help jy, ek sê die vis nou terug nie, ek het sien sy draf, sy die
Comrades, vrokkies en waterborrels en goed. Sy sê, sy reken die vis is gedehydreer. En ek sê wel, wat moet ek nou wat sy sê, as jy hom nou terugsit in die soutwater, dan die ding onmiddellik nou klomp water drink, dan gaan hy eindelijk huisvrek. En sy toe nou een botteltjie en ons het vir hom in die doppie weet bykie water uitgegooi, vir hom gehou, jy kan sien die tongiekie, ou bykie water begin drink, kot en die kleer kom terug in sy oe, pressure lyk reg. En ja, ek sit hom toe in die, hou hom in die vlakwater, laat hom bykie revive, en ek kan sien die ou begin asemhaal, en lyk al hoe beter, en wat ek hom los, nou, soos een kind op een poolnoedel nou, en dop hy om. Yes, en dan draai ek weer, en dan dop hy weer aan die kant om, en dan denk ek laat, oké, maar dit is dalk een goeie guide, vir een ou van waar sy pressure moet wees, nou met die wind wel boontoe, dat ek weer die vier oukie dan, kan ek tot hy, goed, en daar, eventually kan ek toe sien, daar is die druk, pressure is reg, hy equalize, en hy vis die duik, en hy swem weer terug, so, toe is dit hem nou vir ons altyd sommer, 'n besondere dag.